in vrede begin en baie lekker klein plattelandse dorpie en daarna geskuif na bietjie meer daar na die plaas toe daar verkykerskop rigting en dit is waar ons Delarey music video ook geskiet het heel in die begin. So ek is baie vertroud met die area en ons kom gereeld daar so dit is ek ken al die wêreld en die area en die mense nogal goed en baie lekker gewees, ons het baie reën gehad in die begin en dit was dinge nogal interessant gemaak en hierdie bakkie van my waarmee ek ry het 'n paar keer bietjie in die modder gaan vassit. Hier goed kort pypkaneel. Hierso, skryf hom nog. Ek sou as dit nie soos groot gebrood het. Jy's lekker mal, ek sal jou nooit. Like it. Jy kan bly op jou plaas waar jou kop so ras. Jy het gesê ek moet ry, ek sal ver weg bly. As jy voel jy staan alleen. Ek dink so. Gee my 'n pleister vir my hart.